Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre en baie welkom. Dis Maandag 25 Maart, so 10 minute oor 7, even laat vanoggend. En baie welkom by ons program. Ons hoop jy kyk lekker saam na 'n lang naweek, hierdie pas afgelope naweek. Kom ons kyk wat staan in die nuus vanoggend in hierdie bulletin. President Ramaphosa is vol vertroue dat die regering misdaad sal bekamp. Nagenoeg 300 ontvoerde skoolkinders word in Nigerië gered en Nosifiwa Mapisa Ngakula se interdik teen haar arrestasie sal vandag aangehoor word. Die president van die ANC, Cyril Ramaphosa, sê hy is vol vertroue die regering sal misdaad onder beheer bring. Hy het Gebega in die Oos-Kaap gister besoek as deel van die regerende party se verkiesingsveldtog. Moorde het in die derde kwartaal van die 2023-24 boekjaar met 2,1% toegeneem. Dis 'n styging van 155 moorde in vergelyking met die derde kwartaal van die vorige jaar. Ramaphosa sê alles word in die stryd gewerp om misdaad te bekamp. Die African Transformation Movement het onder meer ekonomiese hervorming, werkskepping en gehalte openbare gesondheidsorg beloof as hy verkies sou word. Die party het gister sy verkiesingsmanifest in Soweto, suid van Johannesburg, bekendgestel. Dit is in aanloop tot die algemene verkiesing op 29 Mei. ATM se leier, Vuelwetu Zungula, sê sy party moet 'n bevoegde staat bou waar die regering nie misluk nie. Die spreker van die nasionale vergadering, Nosifiwa Mapisa Ngakula, se interdik aansoek teen haar inhegtenisneming sal vandag in die Pretoria se Hooggeregshof aangehoor word. Sy word daarvan beskuldig dat sy omkoopgeld ter waarde van miljoene van 'n militêre kontrakteur aanvaar het, terwyl sy minister van verdediging en militêre veterane was. In haar aansoek eis Mapisa Ngakula die volle blootlegging van die saak teen haar, insluitend die aanklagte, notas van die ondersoekers en die volledige ondersoekleer. Die nasionale vervolgingsgesag se ondersoekdirektoraat sal die aansoek op meriete teenstaan. Die voorsitter van die ANC KwaZulu-Natal, Siboniso Duma, besoek die Zulu koning Misuzulu Kazwelithini vandag om verskoning te vra nadat hy die mikrofoon by die tradisionele Zulu eerste minister Thulasizwe Buthelezi gegryp het tydens die 110de herdenking van die dood van koning Dinuzulu Kaketswayo. Dit het veroorsaak dat 16 ANC-lede beseer is in 'n onderonsie met lede van die IFP. Koning Misuzulu het Duma se gedrag gestream as onvanpas en teen die waardes van die Zulu volk. Hy het die provinsiale regering herinner om die eerste minister se posisie te respekteer. Die Nigeriese weermag het byna 300 skoolkinders wat vroeër van dese maand in die land ontvoer is, gered. Hulle is ongedeerd. Gewapende bendelede op motorfietsse het hulle op die 7de ontvoer nadat hulle die LEA Primary en Secondary School in die Kuriga dorpie aangeval het. Amptenare sê die reddingsoperasie is gister in die vroeë oggendure uitgevoer, dae voordat die losprys betaal moes word. Bendes ontvoerders het die afgelope jare duisende mense, veral in die noordweste van Nigerië, ontvoer.
Goeiemôre, dit is maandagoggend 25 Maart en nou ja, die Amerikaanse markte het Vrydag aand uiteindelik kan ons amper sê op 'n Vrydag aand gemeng gesluit. Dit was amper asof daar nie rigting is nie, maar nou ja, na 17 weke se basiese aaneenlopende styging moet jy daarom seker op 'n tyd kom waar dit 'n bietjie gemeng raak op 'n Vrydag aand. So kom ons hou maar dinge dop. Onthou hierdie is 'n korter verhandelingsweek met Paasnaweek wat op pad is en dit gaan natuurlik baie beleggers weglok van die markte af, so ons kan dalk 'n onsekere week verwag. Dow Jones 305 punte laer, 0.7% swakker op 39475 en die S&P 500 7 punte laer, 0.1% swakker op 5234 en die Nasdaq 26 punte beter, 0.1% sterker op 16428. Wel, die ooste vanmôre, gemengde prentjie, beleggers wag daarso vir inflasiesyfers. Australiese indeks vanmôre 43 punte beter, 0.5% sterker op 7813. Nikkei van Japan 267 punte laer, 0.6% swakker op 40621 en die Hang Seng indeks 0.6% beter, 111 punte op 16611. Hier by ons plaaslik Vrydag so 'n bietjie van 'n sterk dag gehad. Al die kommoditeitsaandele het goed gedoen. Meeste van hulle, ek bedoel nie almal nie, maar meeste van hulle het goed gedoen. En Remgro kry nog 'n dag wat hy winsneming sien. Top 40 indeks 891 punte beter, 1.3% sterker, sluit op 67023 en die algehele indeks 834 punte beter, 1.1% van 'n dag beter op 73254. Goeiedag. Dan die rand het so 'n bietjie veld vermoere. Vanmôre staan hy op 18.93. Die euro gaan jou kos R20.48 en 'n Britse pond R23.88. Kom ons kyk eers gou, hoe was die boere gewees? Die boere Vrydag goeie dag gewees, sojaprys op R111 sterker op 8755, sonneblom R211 beter op 9461, witmielieprys R76 sterker op 5135, geelmielies R30 beter op 4305 en die koringprys R41 beter op R6199. Bitcoin vanmôre 66843 sukkel om momentum te kry, wel, maar is nog steeds $1000 beter as Vrydag aand. As ons kyk na die goudprys 2174, mooi sterk loopie, dis so $14 beter. Silwer 24.92, platinum 905, daarom net so bo die 900 vlak en palladium 1010, dis so $11 beter as Vrydag aand. Wel, as ons kyk na Brent olie druk weer sy kop boontoe 86.05. Nou ja, dit lyk so of daai olieprys alweer sê inflasie is dalk nie dood nie. Nou ja, dis 'n maandagoggend, gewoonlik is daar maar minderige nuus uit die markte uit. Kom ons hou die dag dop, ons sal môre meer hê en ons gesels weer. Besoek intussen ons webtuiste www.fransklerk.com vir meer inligting. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Ek sê Hendrik Verwoerd met jou sportnuus. Môre sê, in fietsry het Suid-Afrika se Matt Beers en sy Amerikaanse spanmaat Howard Grotz gister die 2024 weergawe van die Cape Epic gewen.
Die paar van die Toyota Specialized 91 span het derde in die 7de skof geëindig, bekend as die Grand Finale op Stellenbosch, en gemaklik binne die tyd wat nodig was om die algehele oorwinning te behaal. Dit is die derde titel vir Beers en 'n tweede vir Grotz, en hulle het die World Bicycle Relief span van Nino Schurter en Sebastian Fini in die algehele klassifikasie geklop. En Terpstra van Nederland en Switserlandse Nicole Koller het die vroue kategorie gewen. Heinrich Bruiners het gister in die laaste ronde van die Stella Artois Spelerskampioenskap op die Dane Fern golfbaan 8 onder syfer 64 geskiet om 'n einde te bring aan 'n wendroogte van 11 jaar. Bruiners het 'n voeltjie op elk van sy laaste 3 potjies behaal om op 28 onder syfer te eindig, een hou voor Jaco Alers, Michael Halleck en Hayden Porteous. Bruiners se vorige oorwinning op die sonskynreeks was in die 2013 Vodacom Origins of Golf toernooi en hy moes sedertdien herstel van ernstige beserings na 'n motorongeluk. En Estie Olivier en Tiffany Koch het moeilike toestande oorkom in 'n spannende valbuilstryd om die laaste plekke in die Suid-Afrikaanse kanoespan wat gister by die SA kampioenskappe op Victoria Meer in Germiston gekies is. Die paar het 2012 Olimpiese bronsmedalje wenner Bridget Hartley en die voormalige wêreldbranderski kampioen Michelle Byrne in die laaste been van die valbuilstryd van 3 wedvaarte uitgeskakel vir 'n plek in die vroue 500 meter K2 afdeling in die span wat in Augustus Parys toe gaan. En dis jou sportnuus. En dis Hendrik Verwoerd met die sport daar. Yes, like. Amper skrik ek. Magtig, wat se tyd leef ons in? Môre julle, lekker om weer terug te wees. Maandag die 25ste Maart. Dis 7:21, amper tyd vir Arnaldo om hier in te stap. Ek wonder of hy kom. Ek moet nou weer gaan kyk waar hy is en sien of hy in aantog is. Kom ons gaan kyk gou wat staan in die koerante. Business Day berig die multinasionale sagteware reus SAP is vereens vrygestel nadat die appelhof beslis het die regter in die Hooggeregshof wat teen die maatskappy beslis het in die regsgeding van 12 miljard rand moet onttrek. Die eis is in 2008 ingestel deur System Applications Consultants nadat 'n transaksie in 2004 skeef geloop het. Beeld is die eerste van die Media 24 susterkoerante wat lei met die speaker in die nasionale vergadering Nosifiwe Mapisa Ngakula wat vandag in die Hooggeregshof in Durban aansoek doen om 'n interdikt teen haar inhegtenisneming deur die nasionale vervolgingsgesag. En tweedens skryf die koerant oor die leeu se Ierse oorwinning van 38-14 teen Connacht. Ek dink ek spreek daai naam reg uit. Ek weet nie. Ons sal kyk. Skryf ook, dis die Star en Pretoria News wat ook oor die speaker se hof aansoek en berig daar is 'n talle vrae oor die uitvoerende bestuurder van Steinhoff Marcus Jooste se selfdood. Sowetan berig oor die ontsnapping uit die Lindela repatriasie sentrum van meer as 65 migrante wat wag op deportasie. Volgens ooggetuies het die wagte toegekyk toe die groep uit die sentrum stap. The Citizen skryf volgens 'n kenner wil oud-president Jacob Zuma die geheime stemming in die verkiesings afskaf sodat swart mense wat nie vir swart kandidaate stem nie ontmasker kan word. Volksblad lei ook met Mapisa Ngakula se voorgenome interdikt teen haar arrestasie. Dan word berig hoe die 13-jarige Henny Becker van Hartswater na 'n hospitaal in Kimberley deurgejaag is nadat 'n pofadder hom gebyt het. Sy pa Henny het by tye tot 180 km/h met sy bakkie gejaag. Laastens is daar nuus oor Petrus en Annelie Smit van Heilbron wat in Sasolburg in die hof moet verskyn nadat 'n plaasinwoner na bewering met 'n knopkie doodgeslaan is. Die man het na bewering die egpaar aangeval.
Die burger het dieselfde hoofberig as Beeld en Volksblad en dan word berig 'n skermswewer van Gauteng is in Piekenierskloof by Citrusdal dood toe hy na bewering geval het. En laastens is daar nuus oor Borrie, die Bosveld papegaai wat in George ontsnap het. Daar's nou 'n beloning van R2000 uitgeloof. Cape Times skryf ook oor die Speaker se Hof aansoek en berig oor die redes waarom die stryd teen tuberkulose nie gewen kan word nie. The Herald berig met die aanwysing van Nelson Mandela Bay as moordhoofstad van Suid-Afrika, het president Cyril Ramaphosa tydens die verkiesingsveldtog in die stad onderneem om stappe te doen om dit aan te spreek. Dan skryf die koerant ontevrede klubs het uitgestap toe aangekondig is Gerald Antoni sal die nuwe president van OP Rugby wees. Daily News skryf daar is 'n ernstige risiko vir die inwoners van Chatsworth met slegs 1 ambulans vir 75,000 mense. Die koerant berig die DA is verhoed om 'n oorsigbesoek te doen en dan die Republikein wat berig Duitsland sê hulle is bereid om die Namibiese Hyphen waterstof-energieprojek as 'n buitelandse projek te ondersteun en buitelandse handel moontlik te maak. Tweedens skryf die koerant daar was wyd verspreide reënbuie oor die naweek, veral ook in die droë suide en nog reën word voorspel. As ons na Marula Media toe gaan, foto's van 4 wat in die hof is na die Moskou aanval, die IS-konvokasie saak pro-Afrikaanse kandidate geskrap oor maroon en 'n goud plakkaat en dan fase 2 om noodreserves aan te vul. Die op sy staan reëls sal ook vir die speaker geld sou klagte kom, sê Fikile Mbalula en Dion Fourie sê ek het die bokdroom amper vaarwel toegeroep. Dis Marula Media se hoofopskrifte vanoggend, Maandag 25 Maart 7:26 en dit is wat in vanoggend se koerante staan. Ek vat 'n slukkie kaptein se moer. Ek het eintlik nou 'n hele paar slukke gevat, want ek is dors, man. Môre, so kom almal in, so met verloop van tyd, kom hulle almal in, al die ou bekendes, en ek het nou nog nie 'n onbekende naam hier tussenin gesien nie, maar môre aan julle almal. 'n Ou bekende is weliswaar al hier in Antog, hy het toe agterom deur die bosse ingekom, my vriend Arnaldo Paulo. Ek gaan nou vir hom nader trek dat ons kan gesels oor die naweek se sport. Hy is die man wat weet wat aangaan. Ek was die naweek in die Wildtuin gewees weer op uitnodiging en ons het in Singwetsi gaan bly en Kroekskoner toe gery, teruggery Singwetsi toe, nog 'n aand daar geslaap, die volgende dag Setara toe gery en daar oorgeslaap en toe nou gister van Setara af is ons uiteindelik daar by Malelaan uit. Maar wat 'n wonderlike naweek was dit nie gewees in ten opsigte van dit wat ons gesien het. Ag man, dit was 'n lieflike naweek. Ons het regtig goed gesien wat 'n mens nie aldag sien nie. Ek wil gou vir julle wys 'n interessante ding wat ek daar by Singwetsi raak geloop het. Toe ons nou daar, die van julle wat die Wildtuin ken sal weet dat daar 'n rivierloop is wat daar langs dis die Singwetsi kamp verbyloop en dat heel wat diere smiddag
laatsmiddag, maar deur die loop van die dag ook daar by mekaar kom, en dan nou vir al die olifante wat dan nou gate grawe, om water uit te suig, en daar staan soms heel wat troppe olifante. En toe nou donderdag aand net voor ons intrek, daar by Singwetsi, toe lyk dit asof die hele wildtuin se olifante toesak op daai kol daar in die droë rivier loop. En dat hulle almal besig is om daar by mekaar te kom. En dit was 'n heel happy affære, en dit het soos olifante gelyk wat 'n gelukkige oomblik saam het. Hulle het water gesuig, modder gegooi, hier 'n toet, daar 'n toet, en laf gewees, en heel rustige groot family gathering middag. Maar dit is sommer so van heinde en verre uit alle hoeke, wyd en suid, het omtrent die hele wildtuin se olifante naderhand lyk vir my daar by mekaar gekom. Rustig daar gestaan en suig aan water, en wat 'n olifant dan nou ook al doen as hy sulke goeders daar in die wildtuin doen, in 'n rivier loop, by mekaar kom. En ons het gestop om 'n dop te hou, want is altyd vir my lekker om olifante dop te hou. Daar's altyd 'n mooi foto, oulike foto of twee wat 'n mens kan neem as olifante by mekaar kom. En toe die volgende oomblik, toe trek daai klomp olifante los in hulle hardloop. Maar hulle hardloop, ek gaan nou vir jou wys. Daar is dit, ek maak dit groter, maak die klank, en ek druk play. Jy moet nou onthou, hulle staan nou almal, ek het net te laat begin afneem. Hulle staan nou almal rond, slurpe, happy da, soen vir mamma, soen vir pappa, trek 'n stoute olifantjie nader, is 'n pragtige agtermiddag na 'n baie warm dag, want anders as die res van die wildtuin het dit nie op Singwetsi gereën nie, so daar staan almal by mekaar, die hele buurt se olifante het by mekaar gekom, stap nou daar in die droë rivier loop af, en die volgende oomblik, toe hoor jy net 'n getrompeter, en daar gaan hulle. Daar's nog baie meer na die regterkant toe. Toe gooi hulle 'n kollektiewe vloermoer daar. Maar kwad man. As jy net daar afsit. Asyn. Hulle is kwaad. So ek is nou baie nuuskierig om te probeer verstaan wat het daar gebeur. Want daar was tog nie 'n muis naby wat ek kon sien
of 'n akedus wat die olifant gejaag het of so iets nie, of 'n by. Dis baie interessant gewees. Nietemin, hier's my goeie vriend Arnaldo Paulo. Goeiemôre. Daar kom maar net daarin. Ons sit vir jou hier op Arnaldo skuif so klein bietjie nader. Lig hom so bietjie op. Laat jy lekker daar sweet spot slaan. Weet ons. Soos in golf. Net jy weet as hy so as jy daai regte hou slaan, dan voel jy mos nie om nie. Hy maak net so. If you hit a driver and I hit a 9-9, it's probably the same thing. Goeiemôre, 2 weke was ons nie hier nie. Ek spraai jammer daaroor. Eerste keer was nie my fout, tweede keer was ek in Johannesburg, sorry about that. Ja, nee. Het jy gebrand die Nee, om jou wange? Dit is, ek dink ek het feeling a bit grieperig. Hoe voel ons? Moenie te veel blaas hierdie kant nie. Nee, ek blaas hier in die sweet spot, waar jy dit sien, net soos 'n golfstok. Ek wil weer sien, hoe doen jy hierdie olifant ding? Ek het so gelag hier so, toe jy sê met jou oë toe, en jy sê, dan vat die mamma en die papa vat die mamma, en ag nee, dit was, vir my was dit te oulik. Dit wil ek gaan hierdie ding watch vandag en ek gaan weer lag. Dit was vir my awesome. So ja. Wat het jy die naweek gesien? Want ek het net diere gekyk. Ek het nie 'n sein van 'n dag oud gehad daarbo nie. So ek kon nie eens dophou. Ek het weliswaar ergens in die nag het daar 'n SMS deurgeklip om te sê Marcus Jooste is dood. Dis al wat ek van die buitewêreld afgehoor het. Apparently he shot himself, ja. Ek dink dit was die maklike manier uit. Ek sê dit altyd. Ja. So ja, well. In elk geval, waar begin ons op die sport hierdie naweek? Ons said, let's start about last weekend. And the weekend before that, the Six Nations, Ireland won the Six Nations. So nou is hulle, net voor hulle Engeland gespeel het, is daar geen span in die wêreld wat hulle kan klop. There is nobody. Hulle is nommer 1. Hulle moes in die eindstryd gewees het teen Frankryk. They are number 1, one time. They got to Twickenham, they get a hiding. Are you number 1? How is it possible? I say again, hoe is Ierland die nommer 1 span in die wêreld? Het hulle vergeet daar's 'n span wat die wêreldbeker gewen het? Ja, hulle vergeet, it's simple. Not only twice in a row, man. Never mind that we've won it 4 times. Ek meen, en ag nee, dit maak my lag. Hulle sê nou ook hulle gaan weer hy scrumming change en alles, maar ons weet Rassie gaan daai ding wen, want hy begin al reeds oor die Iers. Hy praat nou al reeds dat hierdie manne gaan nie teen Ierland speel, daai manne. Hy begin al sy streke al. Siya Kolisi won't be captain because he's overseas. Jy weet mos Rassie. So nou beplan hulle, dan kom hier aan en dan klap hy hulle uit die pa. So yeah, all the Irish tests were sold out within minutes, I promise you. So one thing about it is it has created a hell of a hype, you know what I mean? Ja. So waar begin ons met die rugby hier? Vertel jy vir my waaroor begin ons vanoggend, wat ek sê, ek moet nou skuldig pleit en sê ek het nie 'n sekondse sport gekyk hier naweek. Jy kan nie glo, soos ek so siek was, het ek ook nie 'n sekonde, maar ek het 'n bietjie, I always pay attention and I just check it out and all that. Soos daai olifante so gestorm het, nee, is dit gestorm, nee? Ja. Hulle het gestorm, het die leeu's vir die wie die leeu's teen Connacht met 14 manne teen 15. Wen hulle so wragtig 35-14. Ek wil gou kyk hoe spreek mens daai naam uit? It's probably want ek weet nou dit in die nuusbulletin. Ek sê dit ook, Connacht. But the Irish don't pronounce a CH, am I right? Connacht. Ja, klink vir my so Connacht. Connacht, ja. Greatness. Okay, maar die leeu's, maar dis 'n goeie wen vir die leeu's daai. Verseker, hulle is nou nog steeds 8ste op die log met 34 punte.
Maar daai span has got so much, it's so nice to watch him. Hulle daai laaitjie wat ek vir jou vertel het, daai nommer 10 wat nommer 9 en nommer 15 gaan speel, Mwamba. Man, hy het nommer 9 hierdie naweek gespeel. Toe het Hendricks wat nommer 15 speel, 10 gespeel. Ja, Ek sweer, hierdie man kan rugby speel, hierdie nommer 9 wat vir die Leeu's gespeel. He's got a hell of a brain on him. I'm telling you, it's just such a pleasure to watch him. And when he's in the game, the Lions win, I'm telling you now. And then he's really doing well. Yeah, Leicester is on top, and the funny part is they've literally got 10 Irish players coming back. So if the Bulls win this cup, is die Ierse nog steeds nommer 1 in die wêreld of nie? En ons is tweede met 4 punte. Hulle het 49 points, ons het 45 points. Die Bulle, ek sê nie ons nie, want ek is 'n leeu. En dis baie min dat ek sê ons oor die Bulls, maar in elk geval. Nee, en hulle sê nou, hulle gaan hulle Ierse spelers terugbring hierdie naweek, because this weekend they're playing again. Dude. So wat se games is lê nou nog voor? The Sharks played brilliantly as well, which was funny. And if you look at they're 14th on the log, but they had a great game. It was so nice to watch them. Now there's two brothers. Die een boetie is Vincent Chituka, en die ander boetie is Emmanuel Chituka. Vincent het van die Leeu's na die Sharks toe gegaan, en nou die Emmanuel vir volgende jaar geteken. En hulle was by a school that you will know very well, Northcliffe High. They were there at school, and now they're going to be at the Sharks together. Hierdie Emmanuel Chituga beïndruk my die hele seisoen. They both play flank, I think. And I've been saying, so I think Rassie has got this cup that they're playing is opening my eyes, because I said to you, right after the World Cup, I said, I don't know where we're going to get the players and how we're going to do it, if you recall. Nee man, that's baie talent. En Willie Leroux, my chum, ek weet jy lief hom so, nee. That man, he's having a season in this cup. He's living life there. I promise you, he for the Bulls, I think to me, he was the man of the match. He didn't score a try, but he definitely assisted in a couple. How many games are left in this competition? Hoeveel spanne? 16, dat is 4 games oor. 4 games oor. Nee, 3 games, want dat is 16 spanne. Daar 16 spanne, ja. Jy moet allemaal elke keer... So ons het nou nog net die Bulls wat tweede lê op die oomblik, en dan die Stormers 5de. Ja, maar al die top 8 kan nog steeds in die laaste 4 wees, en dis hoe het gaan semifinals van. Okay. Dis hoe ek dit uitgewerk, ek praat onderkreeg. Maar ja. Ander sport? Liverpool and Man United, I have to mention. Soccer. Also a while ago, it's not this weekend, but because we were away for so long. We played in the FA Cup. Dit was laas naweek geweest, ja. And to say Liverpool, Owens, there's no ways, Man United. I mean, they couldn't beat us with their best side in decades. They couldn't beat our worst side in decades. You know what I mean? That's why we don't talk about it. But ja, nee, ek was baie trots op Manchester United oor daai wen. It was 4-3. It was a beautiful game to watch. We had a good... That's why I didn't make the sport last week, because my brother-in-law is a strong Liverpool fan, and I'm a big, since 3 years old. Same time as Ferrari. Man United fan. Toe sê hy vir my, jy gaan nie terug na Nelspruit, ons watch hierdie game saam, want ek wil sien dat jy 'n pakslag kry, en dat jy huil voor my. Toe huil my swaar neefies. Luister hier so, maar Bafana speel môre teen Algiers. Algiers, ja. Wat is hulle kanse? Baie goed. They got this, they did well in the African nations. I think with this coach that we've got. Hulle het gelykop gespeel verlede week teen Andorra. Ek het nie eens daarvan geweet. Maar broers, ek luister 'n bietjie na my en hou nie sy woorde terug nie. He's a guy that tells it as it is. I quite enjoy him a lot, because he's the one man that everybody is saying that we have this wonderful league and we have all of this, and he says different. So maar jy dink ons kan vir Algiers klap môre? As ons 1-1 teen Andorra gespeel het, dan moet ons wen môre. Dit is you can't not win tomorrow. No matter what.
Well, you have to, otherwise you might as well just climb on the bus and come home or do whatever you have to, you know what I mean? So yeah. And then, the only thing I want to talk about Live Golf now. Okay, so the has-been of Live Golf is a guy called, not a has-been, but he only played 7 tournaments and then he had to leave because he didn't make the grade. En hy kom terug en hy kom tweede in 1 tournament en derde en tweede en eerste. So hulle sê die Live Golf is so sleg en die spelers is so sleg. Maar hoekom is Sean Norris, ons spel van Suid-Afrika, hoekom is hy so goed wanneer hy terugkom? En hy het so sleg gedoen in Live Golf, die arme ou man. Hy het net 782 US dollars. Dus daai fight nou nog steeds in die gang tussen. That same thing about the Liverpool Man United. My brother-in-law, he lives by the PGA and I don't. And it's not about, I say again, it's not about the fact where the money comes from. I understand. They all tell me it's blood money. Ek wil nie eers daaroor weet nie. Maar een ding wat ek jou kan vertel is, that's one way of getting the money out of them. All this sport that they promoting and they doing is, hulle stuur die geld uit hulle land uit. Which is good for us, am I right or not? It doesn't matter how, because it has to trickle anywhere else. And ek het 'n onderhoud met Neil de Beer van die UIM. En jy weet, Neil de Beer, ek weet nie of jy al onderhoude van hom gewatch het nie. As hy 'n onderhoud doen en hy begin passievol raak oor iets, dan sal hy nou begin, sommer asof hy vir jou ook, dan sal hy nou 'n issue neem, en hom dryf, en dan amper asof hy vir jou sê, en wat sê jy daarvan? Wat sê jy nou daarvan? Wat is nou jou antwoord? But he's actually talking to the guys that he's fighting with, not with you. So I know that by now. So I just I watch Neil fighting his fights in the interview. So as hy nou sê, wat sê jy daarvan? Wat sê jy nou daarvan? Dan sit ek net terug en ek wag vir Neil om aan te gaan. Dis daar iemand wat nou die dag die onderhoud kyk, ek sien hulle skryf onderaan, Jessie, Isak Neil het jou daarom lekker vasgevat hierso, hè? Jy het my nou laat voel as ek 'n onderhoud met Neil de Beer het. Ja, jy het my vasgevat. My pelle sê altyd, ek begin 'n fight met myself, ek maak hom klaar en dan sê ek weer, dan sê ek right, so ek begin 'n hele fight. So, wat dink jy gaan die uiteinde dan nou uit wees aan hierdie hele lift ding? En moet die ander ouens nou maar tevrede maak, PGA, en sê, sorry, Omata, it's gonna stay. The fact is, yes, Live Golf has bought the best players in the world. They have. They are doubting it and they're saying that. But these guys that are winning on the PGA, we've never heard about. Do you understand? Miskien is dit 'n goeie ding, want al hierdie klein laities kan opkom. Maar, they're going to have to not amalgamate. They're going to have to say, right, okay, golf rankings belongs to both, or to everybody, you understand? Not just to the PGA. And to DP World Golf. It must also belong to Live Golf. Do you understand? So that these top players can play in the majors. And I say, this is the one thing I keep saying is, put your money where your mouth is, McMahon, the guy from the PGA. Have a tournament where Live Golf plays against, you take the top 10 Live golfers and you take the top 10 PGA golfers and have it like a Ryder Cup thing, and then everybody will keep quiet. Maar hulle is te bang want hulle weet nie, hulle kan nie vir daai span van Live Golf aanvat nie. I mean, no man, our 4 South Africans will take on the PGA just by themselves. You know how we South Africans fight. Ek het nie 'n pyn met. Ek is baie sterk teen dit. Brad Binder, 4de gister. He's not shooting out, maar hy hou so 'n bestendige patroon. Ja, maar gister was hy baie, en jy weet hoe lief is ek vir Brad Binder. He was a very lucky man. Hy was 7de die hele reis. Derde laaste lap, klap 2 races en voor hom, hulle fight, hulle is uit. Op die laaste lap, klap 1 uit en hy kom 4de.
Verstaan jy? So he was very patient, but again, he was patient and he did it. He got fourth. He's lying second behind the guy that's leading. He's lying second, and yeah, he was very patient and he did it. But there's this little lighty that's also for KTM, Acosta. Yeah, what a great race to watch this lighty fight. He was ahead of Brad the whole way, and he was fighting. It was beautiful to watch. I think he came third. There was a young man that was fighting this weekend. Cage fighting. Simon. Yes, but he lost, nee. Yeah, he lost to a fighter. But yeah, it's, you know, cage fighting. Anything can happen. I don't say he was worse than the guy. I personally believed he would win it. I also didn't watch that fight, but I know he lost it because I just saw at the end. I tried to wake up. I tried to watch it, and then right at the end, and I saw the other guy had won, so I didn't watch the fight at all. But you know what? Simon's got a lot of talent, and he's a hell of a fighter. So I don't believe that it's going to hold him down. And with this cage fighting, they're not really like, dude, you can lose 7 fights, but you'll still be world champion. You know what I mean? Because of the op die dag is dit een move en dan is jy uit. It's nie soos boks wat jy. Okay. But it's very good. If you watch the new Roadhouse, the old Roadhouse was wat was sy naam? Patrick Swayze. Onthou jy daai movie? Ja. Okay, so die nuwe Roadhouse is the bad guy is Conor McGregor. And then there's a guy called Dalton, same Dalton as the first Roadhouse. Maar hierdie ouens, their physiques are close to being like ours, I promise you. Wow, 6 packs. They don't even have 6 packs. I think they got 24 packs. These guys. But what you can see, that Conor McGregor, I mean, they look, Kan hulle gewigte optel, ek het dit nou net gedoen voor die tyd, ja. En die laaste ding wat ek sien die tyd is, ja, check my cap. Wat sien jy van my cap? Ek sien jy het 'n Ferrari cap aan vanoggend. Ja, nee, julle weet mos ek is 'n Verstappen fan, 'n driver. Maar ek dink hierdie cap gaan ek net dra tot die einde van hierdie seisoen, because Hamilton is coming to Ferrari, and I've told you and I've told everybody, I'll be leaving Ferrari until Lewis Hamilton. I will refuse to support the team that Lewis Hamilton's in. And yeah, but Verstappen went out in the 4th lap. Oh, my boy Carlos Sainz. I love it. Listen, het jy daai fliek gekyk, Ford versus Ferrari? Love it. Wat nou op net lovely. Hey, it was amazing. Ja. Jammer, well, I can't give it away. I told somebody about it and they said, because I told them what happened, they said, you lucky. But they know what happened. I mean, it's a true story, yeah. The guy dies at the end. It was actually sad, man. Maar Shelby, everybody should know what. Well, if you didn't know, you know it now. But julle moet gaan kyk, Ford versus Ferrari. Regtig. Wat is daai akteur se naam nou weer? Matt Damon. Matt Damon. Damon, ja. Matt Damon. Baie. I really enjoyed that. I enjoyed that one just about as good as that Gran Turismo. Ek het dit nog nooit gekyk nie. Hulle vat hierdie laities wat Gran Turismo games speel. And Nissan, a true story as well. Nissan says that we're going to have a competition, the top 5 are going to race in this 24-hour race. Daai ou se redenasie is, hierdie laities speel hierdie game elke dag van hulle, they know the tracks, because the tracks on the game are exactly the tracks that you race. So waar, hierdie laitie, he became a racer, he retired at just under 60 years old, he did over 600 races, and he was a little gamer. You know, one of these, and we all talk nonsense about these kids playing games the whole time. Ja. So, ja. En ek moet sê, daai Ford versus Ferrari, gaan kyk het gerus, regtig, dis 'n baie lekker fliek om te kyk. Na die Formula 1, Carlos Sainz came second. He went out for his appendix. Onthou jy daai laaitjie het vir hom gery? Ja. Hy's nou terug na sy appendix. En hy wen die ding.
En Ferrari het hom uitgeskop vir Hamilton. Ek verstaan dit nie. He's the best driver at Ferrari, but they kick him out. He's literally winning Grand Prix, but he hasn't got a car for next year. Ek meen, who's this politics once again in everything, is reg of verkeerd. In everything, really in everything. En iemand vertel my gister, Beto van Plastic and Glass, daai laaitjie wat gereis het, die laaste Byman, of whatever sy naam was, there was always this young kid standing behind him. And I thought, obviously, it was his brother, because, it's a youngster. Meanwhile, this guy is the CEO and the manager of Ferrari, this kid. En vir die eerste keer in jare meng hy in. Dis wat Beto my gister vertel het. Meng hy in the Formula 1, because never before has the guys from Ferrari itself got involved with the Formula 1 team. It's their business. So soos by Red Bull wat se probleme het met hom, ek dink die probleme gaan nou gestaat met Ferrari. Maar ja. Dis my vriend Arnaldo Paulo wat so gesels. Dankie. Lekker. Have a lekker week. Ons moet, maar jy sê nou siek, jy moet in die bed gaan klim. Nee, werk. En dan kan ons later oor 'n braai gesels. Waar is dit op gewees in die bed? Groetnis. Ek praat weer met jou. Kom ons kyk gou na vanoggend se hoofstorie. Ek wil net hierdie ding afsit hierso. Daar is hy nou. Gou kyk na vanoggend se hoofstorie is Senet de Lange wat my daarop attent gemaak het na die meesterskantoor in Johannesburg toegemaak is en Operation Dudula in hulle betrokkenheid by wat hulle noem eiendomsskapingssindikaat, property hijacking syndicate, wat glo deur Suid-Afrikaners en onwettige buitelanders bedryf word. Nou sal julle onthou dat ek al vroeër, jare wat gelede het ons al gesels met mekaar oor gekaapte geboue in die sakekern van Johannesburg en Pretoria en ook in ander stede, waar hierdie geboue net doodgewoon oorgeneem word deur 'n groep, 'n bende, met 'n sekere doelwit voor oë. Dan vat hulle nou hierdie gebou oor en van daar af hanteer hulle alles. Geen dienste word meer gelewer nie, niks word in stand gehou nie, maar die mense wat daar woon, moet huur betaal aan hierdie bende. En as gevolg van die feit dat die Suid-Afrikaanse regering nie in staat is om die Suid-Afrikaanse behuisingsprobleem te hanteer nie, word miljoene mense gedwing om in hierdie gekaapte geboue te bly onder die verskriklikste omstandighede. Erger as in 'n plakkerskamp. Maar nou is hier 'n nuwe verskynsel besig om sy kop uit te steek en lyk vir my na 'n ondersoek deur Operation Dudula het hulle agtergekom dat meer as 50 huise net deur 'n Kongolese immigrant in Sandton gekaap is met die hulp van amptenare van daardie departement van die aktekantoor. 50 huise deur een persoon alleen. Nou moet jy weet, daar is nie net een so mens wat hierdie tipe goed doen nie. Daar is verskeie mense wat vir verskeie redes en vir verskeie doeleindes hierdie goed bedryf. Ek sal onthou in Hielbra het ek vir jou gesê het, byvoorbeeld kry jy die Zulus wat 'n spesifieke aspek
van die onderwêreld beheer. Kom ons sê wapens, ek kan nie meer onthou presies wat, maar een groep doen vuurwapens, ander groep doen dwelms, 'n ander groep doen gesteelde geld, transito rooftogte. Hierdie ouens doen 'n bietjie van als. Maar hierdie bendes het sekere goed wat hulle doen, dit word beheer in 'n streng, soos wat jy al in die flieks gesien het, sal hulle mekaar uitcheck en jy kom nie oor my grens nie. Nou steel hulle huise op hierdie manier. En hierdie is toe nou nie so 'n nuwe storie, toe ek nou so 'n bietjie gaan nalees daaroor. Toe sou ek agterkom dat Business Tjek al in 2022, Augustus 22, geskryf het oor 'n new hijacking trend to look out for in South Africa. En dan skryf hulle hierso, die kaping van woonhuise in Suid-Afrika is aan die toeneem deur georganiseerde misdaadsyndikaate, wat as gevolg van die staat se onvermoë om te funksioneer, as gevolg van onpraktiese wetgewing, het hulle basies 'n vrye teels oor waarheen hulle gaan en hoe hulle dit doen. Maar hulle volg eintlik maar 'n doodgewone, baie eenvoudige strategie. Dis eenvoudig. Hulle stap doodgewoon by jou huis in. Met 'n ou met 'n gat hierso en 'n ou met 'n gat daar, soos die een vrou eendag vir my daar in Hielbra gesê het, hulle kom met hulle gunne. So dan kom hierdie ouens met hulle gunne, links, regs, hulle staan voor jou deur en hulle sê, hierdie huis is nie meer joune nie. Dit is eenvoudig soos dit. Dis nie meer joune nie. Jaag jou weg, want jy's bang om geskiet te word, dood te gaan. Kies 'n klompie mense van hulle eie daar om daar te kom bly. Hulle betaal nou huur aan hierdie ouens. En dan weet jy wat gebeur in Suid-Afrika. Die amper dieselfde, of dieselfde as wat amper op Bloemfontein die ander dag gebeur het. As jy nie vinnig genoeg optree nie, dan voor jy vir jou kom kry, dan sit jy met mense wat jy slegs van jou eiendom af kan kry deur middel van regsoptrede. En dis lang uitgerekte regsgedinge. Dis nie 'n kwessie van wegjaag nie. Hulle het net in Bloemfontein daarmee weggekom. Dit was hittete. Of daai het 'n baie lang uitgerekte hofsaak geword. Nou, sê iemand vir my daai tyd toe ek die gekaapte geboue in die stad gedoen het, die rede hoekom dit ook 'n groot probleem is, blykbaar kan jy nie 'n misdaadsaak, 'n strafsaak teen so iemand oopmaak nie. As hulle net op jou huis, op jou erf instap, ons bly nou hier. Behalwe nou, as hulle nou met hulle gunne kom en jy kan nou iets daarvan maak. Maar as hulle net jou eiendom oorneem, dan word dit doodgewone siviele saak. Hierdie ouens gaan hof toe, hulle betaal 'n boete van sê R50.000. En hulle maak baie meer uit daai gebou en uit daai huis uit as die boete wat hulle moet betaal. Dis nou afgesien van die feit dat die meeste eienaars te bang is om 'n saak te maak,
want hulle is net doodgewoon bang, hulle word doodgemaak. So, in Pretoria Oos, lyk dit vir my, is hierdie ding nogal besig om redelik veld te wen, en dan ook Kaapstad, wat sulke probleme het. Jy dink nog jy het huis, en die volgende oomblik het jy nie. En dit is so goed georganiseer. Baie goed georganiseer. Met connections in die polisie, in die howe, in die meesterskantoor, in die aktekantoor. So dis maar net 'n interessante storie om op die uitkyk voor te wees en te weet, mense, as julle ooit probleme met julle eiendom het, dan moet julle so vinnig as moontlik, ons moet nog 'n prokureur kry om bietjie met ons te gesels daaroor. Wat 'n mens te doen staan, want daar kom al hoe meer sulke goed. Dis nie meer net bangmaak praatjies nie. Al hoe meer sulke goed. Dis oormôre, dan stap iemand by jou erf in en sê, jou huis is nou ons huis. En moenie laat iemand vir jou sê, dit kan nie gebeur nie. Dit kan so verseker gebeur. Dit kan so verseker gebeur. It is so freaking possible. So moenie dat die mense vir julle 'n gat in die kop praat. Nee, tref voorsorg, dis regtig 'n ding waarvoor mens moet voorsorg tref. Kry regsraad al voor die tyd. Jy moenie die dag as iemand daar aankom en jou erf vat, dan begin rondskarrel nie. Dan moet jy al 'n strategie hê. Want jy moet so vinnig as moontlik optree, anders sit jy naderhand met daai mense vir jare en jare en jare op jou eiendom. Maar dankie Sinet de Lange, jy het my aandag nou nogal daarop getrek op X, na jy skakel daarvan gekry, dis nou gewis 'n storie wat nou nie regtig groot is in ander media nie, maar ek dink een wat regtig aandag behoort te kry, veral in die Suid-Afrika waarin ons leef, en as 'n mens dink aan dit wat in Bloemfontein gebeur het, en jy gaan dit sien nou voor die verkiesing al hoe meer gebeur, dit gaan 'n brutal skelm verkiesing hierdie wees. Brutal skelm. Jy kan nie dink. Maar eintlik moet jy dit kan dink, want dit is, niks is meer onmoontlik in Suid-Afrika nie. Dit bring my aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam kyk, dat jy saam luister en dat jy so lojaal ondersteun. Ek is vanmiddag terug met nuusfokus en dan gaan ons kyk na van die groter stories en ek wil probeer kyk, ek hou dop wanneer daardie Verdie Visser in die hof gaan verskyn. Ek wil baie graag daar wees en van daar af na die storie kyk die dag as hy nou uitgesorteer word, maar ek hou dit dop. Ek gaan vir julle sê hoe dit gaan werk. Goeie Vrydag, ek werk nog aan 'n plan vir Goeie Vrydag. Ons moet met mekaar gesels en julle moet vir my sê hoe julle dit wil hê. Maar dit gaan nou nie 'n normale nuusdag wees
goeie Vrydag nie, maar ons kan met mekaar gesels om dalk iets te doen. Ek het gesê, ek is bereid om 'n verrassing of wat op te lewer, so maak intussen voorstelle, en dan besluit ons wat ons met goeie Vrydag doen. Vir die res van die week gaan ons maar normaal voort, normaal aan. Daar's niks anders wat ons gaan van koers afkry nie, maar sodra daar iets gebeur in die John Matambo saak, dan wil ek graag van daar af gaan kyk of ons vir ons bietjie nuus daar kan kry en so bietjie meer van die storie kan vertel. Groetnis, alle heil en seën, steek om stinkie. Ons praat vanmiddag verder met mekaar. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.